Goeienaand. Dit sou nie verkeerd wees om die vroeë Christelike kerk te beskryf as mense wat uitgesluit is nie. Hulle is ekonomies en polities uitgesluit deur die Romeinse Ryk. Hulle is godsdienstig uitgesluit deur die Jode. Daar was soveel dele van die samelewing waarin hulle gewoon nie kon deel hê nie. Hulle is uitgedruk uit daai ruimtes uit. Op die oorvlak lyk dit of hulle geloof in Christus niks anders vir hulle beteken het as 'n lewe op die rand van die samelewing nie. 'n lewe waarin hulle uitgebuit en mishandel is, 'n lewe waar die Here eerder vir hulle toegesluit is as oop. Maar dan kry ons die boodskap aan Philadelphia, waar die Here sê, skrywe aan die leraar van die gemeente in Philadelphia, so sê die Heilige, die ware God, hy wat die sleutel van Dawid het, wat die deur oopsluit en niemand sal dit weer toesluit nie, en dit toesluit en niemand sluit dit weer oop nie. Ek weet alles wat julle doen. Kyk, ek het die deur voor julle oopgesluit, en niemand kan dit weer toesluit nie. Ons Here openbaar homself hier as die groot sleuteldraer, die een wat gesag het oor mense se in- en uitgang. Reeds in die eerste hoofstuk in die visioen oor Christus tussen die lampstaanders, sien ons Christus as die een wat die sleutel het oor die dood en die doderyk. Hy is die een wat gesag en mag het oor die vyande van die koninkryk, die dinge wat mense uit die koninkryk kan uithou. As Jesus hier aan die gelowiges in Philadelphia sê, dat hy, dis hy wat die sleutel van Dawid het, wat die deur oopsluit en niemand kan dit weer toesluit nie en dit toesluit en niemand kan dit weer oopsluit nie, dan bevestig hy dat hy die persoon is wat vir mense kan toegang gee tot die koninkryk van God. Dis hy en hy alleen wat die deur kan oop of toesluit. In Philadelphia, net soos in die 6 ander gemeentes, moes die gelowiges daagliks die uitsluiting deur mense beleef. Wat 'n wonderlike troos moes dit nie vir hulle gewees het om te kan hoor, kyk, ek het 'n deur voor julle oopgesluit en niemand kan dit weer toesluit nie. Aan die einde van hierdie boodskap hoor ons dat die uiteinde van hierdie oopdeur die teenwoordigheid van God is. Hulle kan deur hierdie oopdeur ingaan tot in die volle teenwoordigheid van die Here. Dalk beleef jy vandag dat jy uitgesluit word, dalk juis omdat mense weet dat jy 'n gelowige is. Hulle hou dalk op met lag, op met praat wanneer jy in die vertrek inkom. Jy hoor dalk na die tyd dat vriende saamgekuier het en dat jy nie genooi is nie, omdat jy nie sou deel, omdat hulle jou nie wou deel hê van dit wat daar plaasgevind het nie. Dalk is jou uitsluiting eerder 'n inperking, 'n ingesluit wees in die negatiewe sin van die woord, ingeperk deur siekte, ingeperk deur ouderdom, ingeperk deur die tekort aan finansies, ingeperk omdat jy fisies 'n kleiner lewe moet leef, omdat jy net soveel dinge liggaamlik kan doen. Mag jy dan vanaand opnuut weer getroos word, deur hierdie dat hierdie uitsluiting of inperking dan net tydelik is. Mag jy getroos word deur die wete dat daar vir jou in Christus 'n deur oopgesluit is, en dat daai deur nooit weer toegesluit sal word nie, dat jy vandag reeds in verhouding met ons Here kan leef, en dat jy eendag die volheid van sy teenwoordigheid sal beleef. Goeienag.